Goeiedag almal, dit is Theo en ons gesels oor 'n nuwe begin. Die nuwe begin in jou lewe. Ons het gister gepraat van beweeg weg van die verlede en vandag strek uit na wat voor is. Jy weet, almal van ons ervaar soms hartseer en spyt oor dit wat ons nie in die verlede bereik het nie. Of ook spyt oor dinge wat ons verkeerd gedoen het. Dinge soos verpligtinge wat ons nie nagekom het. Die beloftes wat ons aan ander gemaak het, wat ons onvervuld gelaat het. Doelwitte wat ons gestel het en nie bereik het nie. Maar laat my toe om vandag die volgende voor te stel. Eerder as om spyt te wees oor wat jy nie in die verlede gedoen het nie, spandeer kwaliteit tyd om jouself daarvoor te vergewe. En dan neem 'n positiewe wilsbesluit om op te hou om spyt te wees oor die mislukking van die verlede en besluit om 'n nuwe begin te maak. Ek stel hierdie dinge voor want dit is hoogtyd dat jy moet wegbeweeg van die verlede en begin om die Here te dank vir hierdie dag. Hierdie dag wat hy jou bied om nuut te begin en om beter te doen as ooit van tevore. Maak hierdie vers jou doelwit op jou pad na sukses en vervulling. Filippense 3 vers 14. Vergeet die dinge wat agter is en strek jou uit na wat voor is. Ons het die volle betekenis van die twee woorde vergeet en agter bespreek. Vergeet is epilamphano en agter op piso. En wat hierdie vers eintlik vir ons sê, is die volgende. Los dit agter en moet dit nooit weer opsoek nie. Glo in jouself, want die Here gee jou nou die krag om van gister af weg te draai en te begin fokus op dit wat voor jou is. Want om met spyt te leef sal jou daarvan weerhou om vorentoe te beweeg. Hierdie vers Filippense 3 vers 14 kan direk uit Grieks soos volg lees. Luister hierna. Dit is tyd dat jy jouself moet losmaak van die verlede. Skuif dit doelbewus opsy en ignoreer alles wat in die verlede gebeur het, want dit is oud en dit is verby. Moenie daarop fokus nie en hou op om daaroor te top. Dan eers sal jy vorentoe kan strek en vorentoe kan beweeg om jou wedloop soos 'n atleet te hardloop en jou bes doen om te bereik wat voorlê. Gooi nou jou arms van geloof oop en omhels die nuwe begin stap vir stap in die dae wat voorlê. Begin vandag nuut sodat jou toekoms jou daarvoor sal bedank. Here, dankie. U is 'n God van nou. Dis U wat gesê het, nou is die tyd van welbeha. U het self ook gesê, kyk, ek maak alles nuut. Die ou dinge het verbygegaan. Ek maak alles nuut. Dankie daarvoor, Here. Amen.